Kom eens, Lady Hoë. Ek sla my oë op naar die bergen. Waar zal mijn hulp vandaan komen? Mijn hulp is van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het. Wat een voorreg, Heere, om voor die Skepper van hemel en aarde te staan. Ons nooi nou in ons midden, Vader, en ons vraag dat U vandaag tot ons zal spreken. Dit bid ons in die naam van Jesus Christus. Amen. Goedemorgen, broers en zusters. Baie dankie, Dolf. Vir die Heere is inderdaad enige iets moontlik, nee. Die Heere kan zelfs een byl laat drijf. Denk het wat dit beteken vir die geloof van daar die jong profetiese studente, nee. Toe daar die byl drijf en hulle kon die byl uit die Jordaan het al. Broers en sisters, ons het weer load shedding, 12 uur, maar my boodskap is nie so lang nie. So, ek wil toch vir jy sê, moet nie wegdous nie, want al wat jy dan gaan hoor is amen. So, ja. Toe ek hierdie boodskap opgeskryf het, het die Heere duidelik boodskap op my hart gelê. Maar baie keer gebeur het met die mens dat die boodskap gaan so ver, en dan is dit asof jy vashaak. Jy verstaan nie mooi, wat is dit precies wat die Heere wil hê? Een mens moet oordra nie. En weet jy, die Heere het duidelik op my hart gesit, wat is dit wat hy eindelijk wil hê, wat ek moet sê? Nou, ek gaan nie die skriflesing nou lees nie, so moet nie bekommerd wees nie. Ons gaan uit die woord van God lees, maar ek wil jy een verhaal vertel, klein verhaalkie, is een belevenis wat ek gehad het. In 1998, toe ek 33 jaar oud was, het ek een aand een droom gehad, wat ek seker nooit in my leven sal vergeet nie. Het jy al sulke drome gehad, wat jy net verseker weet, dat het nie een gewone of een normale droom is nie? Op daardie stadium van my lewe het ek baie agressie in my gemoed gehad weens die omstandighede waarin ek verkeer het. Ek sal nie dieper ingaan op die omstandighede wat my so agressief laat voel het nie. Maar glo my maar net as ek sê dat het vir my gevoel het asof die lewe uit my gewurg word. Ek was nie by magte om my omstandighede te verander nie. En my gebede wat ek met soveel intensiteit aan God gerig het, het skynbaar onbeantwoord geblei. Die magteloosheid het ontsettende frustrasie by my opgewek. Nou, voordat ek verder gaan met my story, vergun my om 'n bietjie agtergrond te skets oor die tema van die droom. Jy sien, toe ek nog op skool was, het ek aan die spiesgooi veldtentoon deelgeneem. Dit was een techniek wat ek met my ouwe broer geleer het, wat self uitmuntende spiesgooier op school was. En door verdere goeie africhting op school, het ek die geleentheid gehad om my spiesgooi techniek verder te verfijn. Ek wil nie verveel met al die trofees wat ek in spiesgooi gewen het nie, want sien, ek het geen trofees verower nie. In my tyd moes jy een spies oor die 60 meter kon gooi om in aanmerking te kom vir 'n plek op die rostrum. En my spies het elke maal net so voor die 60 meter merk gepen. Van jy sal weet dat 'n suksesvolle spiesgooier moet oor goeie techniek beskik, 'n vinnige arm en geweldige plofkrag. Daardie eerste plofkrag maak dat sommige spiesgooiers uit die maag uitskreeu wanneer hulle die spies werp, om elke greintjie spoed en krag te laat losbreek agter die gooi in, vanuit die bene, die rug, die skouers, die arm en die hand. Mens kan dit beskryf as 'n gekoördineerde vrylating van opgekropte durf en agressie met een doel voor oë. En dit is om gravitasie en ligweerstand te oorkom
en daar is spies so ver as moontlik deur die lugte laat zweef, voordat het terugval aarde toe, en punt eerste in die graspen. U sien, ek het hierdie vrylating van plofkrag menigmaal ervaar en goed verstaan. En daar die specifieke aand droom ek een droom, terwijl ek in hierdie staat van een agressie verkeer. Ek het een uitlaatklep nodig gehad om ontslaat te raak van opgekropte gevoelens en frustratie. En ek het so een uitlaatklep geken in die vorm van spiesgooi. So droom ek een aand dat ek alleen op die sportveld is en ek staan met een spies in my hand. Daar is niemand rondom my nie. Dis net ek en die spies en die groen gras voor my. Maar ek maak daar en dan een vaste besluit. En dit is dat ek hierdie spies heeltemal gaan weggooi. Sodat die stert van die spies net een spikkeltjie in die lug sal wees. Totdat ek die spies nie meer kan sien nie. Met hierdie plan wat vast besluit is, begin ek die aanloop met die spies in my rechterhand. En toe ek goed op spoed is, trek ek die spies terug en plant my linkervoet stevig, terwijl ek kan voel hoe die agressie in my binneste opwel en die aarde in my nek begin swel. Reg op daardie moment praat daar een stem hard en duidelik van nergens af met my nie en sê, maak jou spies skerp. Net dit. Met eens voel het vir my asof ek al die krag uit my spiere verloor, asof daar 'n lamheid oor my kom. Die stem is so hard en spreek met soveel autoriteit, dat ek so oorbluf is, dat ek nooit die spies gooi nie. Daardie woorde het my letterlik in my spore gestuit. Dit was totaal en al onverwags gewees. Ek het dit geensins verwag nie, want ek was seker, ek was alleen op die sportveld. Ek het rondgekyk om te probeer vaststel, wie is dit wat met my gepraat het, maar niks gesien nie. Ek onthou ek nog die spiese punt bekyk het en vir my, by myself gedink het, maar die spiese punt moet mos so lyk. Toe skrik ek helder wakker en ek het besef met eens dat dit die Here was wat met my gepraat het. Hy het nie net met my gepraat nie. Hy het my een baie duidelike opdrag gegee om uit te voer. In die dae wat daarop gevolg het, het ek pleitend en biddend die Here gevra wat sy woorde toch beteken het. Eers het ek gedink dat die Here my roep vir 'n besonderse taak. Ek het so ver gegaan as om boeke te begin opswat oor hoe om mense wat die demonies beset is, onder die salwing van die Heilige Gees te bevry van ons swaar las. Maar die Here se stil swaye het my gaande weg laat besef dat die Here my in 'n droom gewys het op iets wat baie meer basies is as wat ek besef het of waardering voor gehad het. Vir my persoonlik het die Here 'n spies as beeld gebruik, omdat dit die taal was wat ek verstaan het op daardie stadium van my lewe. Dit was 'n beeld waarmee ek kon identifiseer. Dit is 'n soortgelyke beeld as maak jou swaard skerp. Of die Engels sprekenis onder ons het 'n gesegde wat lui sharpening the saw, of om die byl skerp te maak, Dolf. Bedoelende dat 'n stomp wapen of gereedskapstuk nie die volle potensiaal kan bereik in die koninkryk van God nie. Waarskynlik dink jy nou dat ek vandag gaan praat oor hoe om jou spies skerp te maak. Hoe om jou geestelike lewe op te skerp en jou verhouding met die Heiland te bou om diensbaar te wees in die koninkryk van God gedurende hierdie komende jaar. Dit is uiteraard 'n baie relevante en belangrike saak, maar helaas, dit is nie die boodskap wat die Here op my hart gelê het vir vandag nie. Die Here het iets anders ook aan my openbaar wat ek graag met u wil deel en hopelik kan ons saam iets kosbaar ontdek uit die woord van God wat blywend sal wees in ons lewens. Ek nooi jy dan nou om saam met my die verhaal te lees van Paulus en Silas in die boek van Handelinge, toe hulle in die tronk gegooi is in Filippi. En dit is opgeskryf in Handelinge hoofstuk 16.
En ons gaan saam lees daar van vers 22. Jy kan sien is daar op die skerm vir die van u wat daar wil volg. Handelinge 16, ons lees saam vanaf vers 22. En die skare het saam teen hulle opgestaan en regters het hulle klere laat afskeer en bevel gegee om hulle met stokke te slaan. En toe hulle hulle baie slaag gegee het, het hulle hulle in die gevangenis gewerp en die tronkbewaarder bevel gegee om hulle sorgvuldig te bewaak. Hy het toe, omdat hy so 'n bevel ontvang het, hulle in die binnenste gevangenis gewerp en hulle voete in die blok vastgemaak. En omtrent middernag het Paulus en Silas gebid en lofliedere tot eer van God gesing en die gevangenis het na hulle geluister. En skielik kom daar 'n groot aardbewing, sodat die fondamente van die gevangenis geskud het. En onmiddellik het al die deure oopgegaan en die boeie van almal het losgeraak. En die tronkbewaarder het wakker geword en toe hy sien dat die deure van die gevangenis oop was, het hy 'n swaard getrek en wou homself om die lewe bring in die mening dat die gevangenis ontvlug het. Nou kinders, ondof het so flissies na 'n wonderwerk verwys en wat 'n wonderwerk is. En ons kan sien dat hier 'n wonderwerk gebeur het. Lukas vertel die verhaal van Paulus, sy tweede sendingreis, nadat hy in die nag, terwyl hy in Troas vertoef het, 'n gesig gesien het van 'n Macedoniese man, wat hom smeek en sê, kom oor na Macedonië en help ons. Lukas skryf, dat nadat Paulus die gesig gesien het, het hy dadelijk probeer om na Macedonië te gaan, omdat Paulus en die wat saam met hom was, versekerd was, dat het die Here was wat hulle geroep het, om die evangelie daar te gaan verkondig. Ons sien dat Paulus nie getalm het, toe die Here hom geroep het vir die taak nie, maar in Troas op een skip geklim het, en afgevaar het, na Samotrase, toe Neapolis, en uiteindelik tot by Filippi, wat die eerste stad was, van die Macedoniese kolonie. In die Filippi omgewing was daar goud en silvermyne wat so ver terug as die tyd van die Feniciërs bewerk is. Teen die tyd wat Paulus en Silas Filippi besoek het, was die myne reeds uitgewerk, alhoewel die myne van Filippi 'n baie ryk stad en gemeenskap gemaak het. Filippus, die pa van Alexander die Grote, het in 368 voor Christus die stad begin ontwikkel op die ruïnes van 'n antieke stad met die naam Krenides. Filippi was op die hoofroute tussen Europa en Asië en daarom het dit ook baie sin gemaak vanuit 'n strategiese oogpunt om die goeie nuus oor Jesus Christus in hierdie stad te verkondig. Een van die grootste veldslae in die Romeinse geskiedenis wat die toekoms van die Romeinse Ryk bepaal het, het by Filippi plaasgevind, toe Anthony vir Brutus en Cassius daar verslaan het. Nie lank na die veldslag nie, het Filippi 'n Romeinse kolonie geword, waar sowat 300 oud-Romeinse soldate en hul gesinne gevestig is. Die mense van Filippi was baie trots op hul status as Romeinse burgers en het graag aanspraak gemaak daarop. In Handelinge 16 lees ons dat Paulus en Silas in die tronk gegooi was. En in verse 20 en 21 is die grootste beswaar dat Paulus en Silas poog om die mense van Filippi vreemde gewoontes te wil aanleer. Terwyl hulle trotse Romeinse burgers is wat volgens Romeinse gebruike en gewoontes leef. Juist daarom beklemtoon hierdie brief dat ons eerste loyaliteit ons hemelse burgerskap is en nie een of ander aardse burgerskap is nie. Die verhaal in Handelinge 16 van Paulus en Silas se verblyf in Filippi speel af in ongeveer 50 tot 52 na Christus. Die verhaal wentel grootliks rondom drie mense wat in Filippi gewoon het, wat tot bekering gekom het
en natuurlijk oor Paulus en Silas. Daar is Lydia, die purperverkoopster, wat die eerste bekeerling of Christen in Filippi geword het. Dan is daar die slavin, wat die waarseer gees, of met die waarseer gees, wat dier haar eienaars misbruik is, om geld te maken dier mense se toekomst aan hulle uit te lee. Mens kan maar net dink, dat mense wat nie van beter geweet het nie, graag aan sulke praktyke deel geneem het, en selfs bereid was om geld daarvoor te betaal. Een praktyk wat dier God verbied word. En hierdie vrou het ook tot bekering gekom. Die derde persoon is die tronkbewaarder wat tot bekering kom en saam met sy gesin in God begin glo het. Mens kan sê, een stoere Romein. Lydia was een Asiaat, die slavin was een Griek en die soldaat was Romeins. Verder het hierdie drie mense uit verskillende vlakke van die samenleving gekom. Besigheid, slaaf en Romeinse middelklas, wat saam ingetrek is in die Koninkryk van God. Dit is so'n praktische beleving van die allesomsluitende genade van God, zodat niemand wat om kies, weggewys sal word nie. Maar nou bevind Paulus en Silas hulle self in die tronk, onskuldig veroordeel, sonder een verhoor, hul klere van hulle afgeskeer, hulle sit kaal aan die tronk, met stokke geslaan, bebloed, en met hulle voete in een blok geboei. Volgens Romeinse reg was het ongeoorloof, om een Romeinse burger wat nie veroordeel was nie, te slaan of op te sluit. Paulus en Silas was Romeinse burgers, maar die rechters en die geregtsdienaars het dit nie geweet nie. Verder word hulle soos ernstige kriminele streng bewaak. Die goeie nuus wat hulle gebring het oor Jesus Christus' dood en opstanding en sy verlossingswerk aan die kruis, het veroorsaak dat die mense van Filippi teen hulle gedraai het en het duidelik gemaak het dat hulle nie daar welkom was nie. Paulus en Silas se reaksie op hierdie behandeling is eenvoudig verstommend. Ons hoor nie dat hulle verwyte rondslinger nie, of vra of murmureer nie. Inteendeel, hulle bid en sing vrolike lofliedere tot eer van God ten aanhore van hulle medegevangenes. Ek wonder wat sy gesprek daar plaasgevind het tussen Paulus en Silas, en wat hulle laat besef het, dat hierdie nie die einde van die pad is nie, maar dat hierdie die begin is van baie groter dinge wat die Here gaan doen. Of was dit miskien nie een besef nie? Was dit miskien eenvoudig een vaste vertrouwe in God? Die Bybel verduidelik nie hierdie wonderwerkende keuse wat Paulus en Silas gemaak het nie. Wat volgende gebeur, omtrent hier middernag, is die ingrype van die koning van die eeuwe. Een aardbewing skud die fondamente van die gevangenis. Die deure gaan oop en die boeie aan al die gevangenis raak los. Was dit dan nou nie simbolies van die wonderbaarlike verlossingswerk van die eenste Jesus wat Paulus en Silas die heeltyd aan die mense van Filippi verkondig het nie? Hierdie Jesus, wat die fondamente van die volk en die wêreld geskud het deur sy regheid woord en nederige afhanklikheid van die Vader, wat deur sy soendood die boeie van die wêreld laat afval het van elkeen wat in hom glo en die oop deur is waardeur elke gelowige wat die naam van die Seun van God bely, mag ingaan tot die Vader en die ewige lewe beerwe. Toe die tronkbewaarder dit sien, wou hy homself met sy swaard om die lewe bring, want hy het geweet dat daar 'n swaar straf op hom wag, sou al die gevangenes wat in sy sorg geplaas was, ontsnap. Dit is Paulus wat met 'n harde stem op hom skree, om nie homself leed aan te doen nie, want het Paulus gesê,
Ons is allemaal hier. Zou jy nie gedrang gevoel het om naar buiten te hardloop en te laat spaander, om so ver as moontlik van die tronk af weg te vlug nie? Maar dit is glad nie wat Paulus en Silas in die gevangenis doen nie. By aanskoue hiervan val die tronkbewaarder bewend voor Paulus en Silas neer met die woorde: Menere, wat moet ek doen om gered te word? Hoeveel mense is daar buiten, miskien in jou sfeer, wat hierdie woorde in die hart het, wat het miskien nog nie geuiter het nie, maar wat wil weet, wat moet hy of sy doen om gered te word? Paulus en Silas antwoord is eenvoudig en op die punt af: Glo in die Here Jesus en jy sal gered word. Jy en jou huisgesin. En hulle die woord van die Here aan hom verkondig en aan allemaal wat in sy huis was, en hulle is allemaal daar die nacht gedoop. Die story het een goeie wending, want Paulus en Silas was vrygelaat, maar ironies genoeg word hulle gesmeek en uit die stad uitgelei, toe die rechters en geregtsdienaars uitvind, dat Paulus en Silas Romeinse burgerskap het, en wis, dat hulle een groot fout begaan het, deur toe te laat, dat die twee van hulle geslaan en in die tronk gegooi is. Paulus het doelgerig en met durf aanhou doen, waarvoor die Here hom na Filippi gestuur het, en nie toegelaat om ontseenie te word deur mense, en natuurlijk deur Satan, wat die verkondiging van die evangelie tegestaan het in Filippi nie. So het die eerste kerk in Europa dan tot stand gekom, deur die gehoorzaamheid en geloof van twee getrouwe volgelinge van Jesus Christus en die ingrype van Jesus self. Gedurende die volgende dekade het die kerk gegroei in Filippi en daar het een besonderse unieke band ontstaan tussen Paulus en die kerkse mense in Filippi. Alhoewel Paulus daarop geroem het dat hy sy eie inkomste verdien het as tentmaker, was die gemeente in Filippi die enigste gemeente van wie hy bydraes aanvaar het in sy verkondiging van die evangelie. Paulus verwys 'n dekade later in die brief aan die Filippense na hulle gemeenskap aan die evangelie van die eerste dag af. Ek dink dit is veilig om te aanvaar dat Paulus nie net na die Filippense se ondersteuning aan hom verwys nie, maar ook dat hulle die evangelie versprei het. Hoe anders sou die kerk in Filippi dan gegroei het? Kom ons lees 'n paar verse saam uit die brief van Paulus aan die Filippense en wel uit Filippense hoofstuk 1. Julle kan vir ons die volgende slide opsit, dankie. Ek lees vir ons uit Filippense 1 vanaf vers 3. En hier is Paulus aan die woord: Ek dank my God elke maal as ek aan julle dink. Ek dank my God elke maal as ek aan julle dink. En ek bid altyd in al my gebede vir julle, almal met blydskap, oor julle gemeenskap aan die evangelie van die eerste dag af tot nou toe. Let op hierdie woorde van hierdie godsman. Die dankbaarheid in sy hart, die blydskap in sy hart, die gebede wat hy bid vir hierdie kerk. Let ook op hoe dat Paulus die gemeente in Filippi met besonderse warmte en met blydskap in sy hart adresseer. As u sou terugdink aan die afgelope jaar van 2023, wat onthou u? As mense maar geneig om die swaar, die hartseer en die negatiewe herinneringe eerste op te diep nie. Die dinge wat ons afgetrek het, onthou ons dikwels beter as die dinge wat ons opgelig het.
Hoor u dat Paulus nog zwartgallig is, oordat hij een dekade geleden met stokken geslaan was en in die tronk gegooid was in Filippi? Nee, dis nie wat Paulus in die eerste plek onthou nie. Die vuur wat in hom brand oor die verkondiging van die evangelie van Jesus Christus en die liefde wat hy vir die gemeente van Filippi het, veroorsaak dat daar dankbaarheid en blydskap in hom opwel wanneer hy aan hulle dink. Hy sê verder dat hy altyd deur vir hulle bid. Wie van ons ken die Filippense 4 vers 4? Wat sê, verblij jou in die Here, verblij jou altyd in die Here. Dis gewoon speciaal en kostbaar om vir ander te bid. Moet asseblief nooit vir mense sê, jy bid vir hulle, as jy dit nie doen nie. Die gesindheid wat Paulus hier openbaar, is precies dieselfde gesindheid wat hy so mooi verduidelik in Filippense 3 vers 14, namelijk, ek vergeet die ding wat achter my is, en strek my uit na wat voor is, en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Kan ek het vir weer lees? Ek vergeet die ding wat achter is, en ek strek my uit na wat voor is, en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Dit was die gesindheid van Paulus. Nou, mag jy met reg vra, maar wat het hierdie inspirerende verhaal van die Filippense en Paulus en Silas nou te maken met die droom oor die spies gooi? Wel, dis my beskeie poging om 'n beeld te probeer vastlê, iets wat die Here my laat besef het. Beskou spies gooi as die verkondiging van die goeie nuus van die verlossingswerk van Jesus Christus, of anders gesê, die verspreiding van die evangelie. Dan is daar 'n paar belangrike aspekte wat ons kan uitlig oor hierdie metafoor van die evangelie spies en wat ons geleer het uit hierdie verhaal van Paulus en Silas. Om sukses te behaal in enige sportsoort, moet jou kop reg wees en jy moet 'n vaste besluit maak om voluit te gaan en om net jou beste te gee. As jy hinker op twee gedagtes, sal jou fokus nooit sterk genoeg wees om in die moeilike tye deur te druk nie. Net so het Paulus onmiddellik gereageer en nie getalm toe die Here hom roep vir die taak nie. Jesus het per geleentheid gesê, niemand wat sy hand aan die ploeg slaan en agtertoe kyk, is geskik vir die koninkryk van God nie. Lukas 9 vers 62. Jou dankbaarheid en liefde teenoor jou heiland is wat deurslag gee en hierdie besluit vastmaak. Jou dankbaarheid en jou liefde teenoor jou heiland. Spiesgooi verg goeie tegniek. Dit verg goeie tegniek om die evangelie aan ander te bring. Ons het baie hiervan geleer in die vierde kwartaal van verlede jaar se lesstudies. Die hoofafrigter is die Heilige Gees en die hulpafrigters is die mense wat die Here aan ons skenk as rolmodelle en as hulp. Om 'n noemenswaardige spiesgooier te word, moet ons die liggaam en die spiere oefen en kondisioneer. Net so moet ons geestelike spiere oefen en kondisioneer om te leer om ten volle op God te vertrou wanneer ons sy woord verkondig. Paulus en Silas het nie verboureerd geraak toe hulle geslaan en in die tronk gegooi was nie, maar hulle het dit verduur, want hulle het vertrou op die hoër roeping van God in Jesus Christus. 'N spies moet skerp wees, want as 'n stom spies nie pen of 'n duidelike merk maak nie, dan tel die gooi eenvoudig nie. Daar is niks meer demotiverend as wanneer jy al jou durf en energie ingesit het agter die spies, net om te hoor, jou gooi het nie getel nie. 'N skerp flikkerende evangelie spies flits van liefde van Jesus en die hoop in hom, as het op sy traject deur die lug seil. Die evangelie spies het die naam van Jesus op.
Wanneer een skerp evangelisch pies die merk vindt, dring het dier vel, weefsel, been en murg, tot in die hart van die mens. Maak jou spies skerp. Jou spies wordt skerper naarmate jy toelaat dat die Heilige Geest jou ledig van self en die karakter van Jezus al hoe meer vergestalte vindt in jou hart. Dis hoe jy spies skerp maak. Dit is beoefening van oprechte liefde voor jou God en voor jou naaste, wat jou spies dier een tyd sluip. Hoe meer ek oor hierdie saak gedink het, hoe meer het ek besef, dat die gesindheid waarmee ons die evangelie spies gooi, belangrijk is voor God. Onthou u, ek het u vertel van die frustratie, wat daar aan my gewoed het, toe ek die aanloop begin het om die spies te gooi. Verder was ik van plan om die spies doelloos weg te gooien en het zo ver weg te gooien dat het nooit weer gevind zou worden. Dit is beslis niet die gezondheid waarmee Jezus wil hee dat onze evangelie spies moet gooien. Niet door kracht of door geweld, nie, maar door my geest, sê die Heere van die leerskare, Zacharia 4 vers 6. Ons behoort respect te toon voor Godse volmaakte plan. Sy plan is so volmaak, dat dit nie die hele wereld insluit nie, maar ook elkeen van onze individuele leven, elke skepsel wat op hierdie aarde wandel. Godse plan dek elke klein detail, soveel meer as wat ons kan dink of kan bid. Gesindheid vorm dus een belangrike slijpsteen, waarop die spiesepunt geslijp word. Paulus het die doelgerichtheid en kracht van een goddelijke gesindheid duidelijk gedemonstreer door sy leven en sy optrede. Sy durf en dit wat hij bereid was om te verdra ter wille van die verkondiging van die evangelie is gewoon merkwaardig. God verlang van ons om met sy plan te synchroniseer en nie andersom nie. Godse plan is volmaak en sy wil is volmaak. Dit is ons veilige plek. Selfs toe dit gelyk het asof Paulus en Silas die stryd verloor het, toe hulle bebloed en geboeid in die tronk gesit het, het hulle geweet dat het God was wat die laaste sê het, en hulle het om geloof daarvoor. Ek is byna klaar, broeders en sisters. Ons staan nog aan die begin van hierdie jaar. Dit is vandag maar die 13e dag. Baie van jy het planne en selfs voornemens vir hierdie jaar wat wag. Maak die koninkrykswerk van God deel uit van jou planne. Het jy al tyd spandeer by die voete van Jesus en omgevra wat sy wil is vir jou in 2024? Is jou spies skerp en gereed? Onthou altyd, ons gooi nie spies vir die skare op die paviljoen nie. Ons gooi spies in opdrag van ons heiland, want ons spies het sy naam op. Kom ons vra vir die Here om ons meer van Paulus' gesindheid, van durf en blydskap te skenk hierdie jaar. Kom ons kies saam om ons te verbly in die goedheid van God en sy voorsienigheid in ons levens. Mag die Heere jou versterk, zodat jij jou evangelie spies kan optel met moed en durf, zonder om te talm, als die Heere jou roep daarvoor hierdie jaar. Mag je vaststaan in die Heere, wanneer die vijand jou teestaan. Mag jou spies die tekens vind, wat God daarvoor bepaal het. En mag jou goeie tel, en mag jou gesindheid die Heere behaag. Amen. Kom ons sluit die oë. Mag die Heere jou seën en jou behoed. Mag die Heere sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Mag die Heere sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee.
aan hom nou wat machtig is, om julle van struikeling te bewaar, en julle sonder gebrek voor sy heerlijkheid te stel met gejuig. Aan die alleenwijze God, ons Verlosser, kom toe die heerlijkheid en majesteit, kracht en mag, nou en tot in alle eeuwigheid. Amen.